Joel, ons is vandag hier so by Roland Boerdery en ons gesels bietjie oor die regte manier om bulle af te rond. Kan jy ons vertel oor wat se eienskappe 'n goeie bul alles moet beskik? Enige bulteeler moet sy bulle funksioneel afrond sodat hulle effektief in die ekstensiewe toestand kan aanpas. Dis ook so belangrik, jy weet, dis vir 'n kommersiële boer wanneer hy 'n bul by 'n stoetteeler gekoop het of 'n bulteeler gekoop het, is jy weet, is laat die dier reeds aangepas is sodat hy funksioneel kan wees op die weidings. Aan die einde van die dag, jy weet, is dit belangrik vir die kommersiële boer as hy die bul gekoop het, jy weet, is moet die bul op sy plaas maksimum nageslag kan wek. En hoe belangrik is aspekte soos kondisietelling byvoorbeeld wanneer dit kom by die afronding van bulle? Ons moet waak vir oorvet bulle. En as ons kyk na kondisietelling, jy weet, is die kondisietelling van 3.5 tot 4 is die ideale kondisietelling. En tesame met dit, jy weet, is dit belangrik as ons gaan kyk na die afrondingsrantsoene, jy weet, is dat die rantsoene nie te warm is sodat die diere aan die einde van die dag laminitis kry, jy weet, is en dit is die meeste van die gevalle is dit die oorsaak dat diere nie gemaklik beweeg nie. Aan die einde van die dag as die dier nie gemaklik beweeg nie, dan kan hy nie saam met die koeie in die veld beweeg. Tel ons bietjie meer stapgemak vir 'n bul. Dis iets waarna boere baie oplet. Hoekom is stapgemak juist so 'n belangrike aspek? Nou as ons gaan kyk na bulle, is die fiksheid van bulle wanneer jy afrond is uiters belangrik. Want die kommersiële boer koop die bul by die teeler en dan gaan hulle na ekstensiewe toestande en daar beweeg hulle tot 7,5 km per dag tussen die koeie. En daarom is dit belangrik dat die diere nie oorvet is en dat die bulle ook fiks is voor hulle by die koeie uitkom.